Het is lekker vir my om vandag met jou te gesels in die vierde en laatste week van ons reeks Disciples Shift. En hierdie hele reeks gaan oor hierdie woord metamorfose. Metamorfose is een verandering wat plaasvind in die wese van iets, zodat het heeltemal anders is daarna. Wanneer ons praat oor discipelskap van Jesus Christus, dan weet ons dat om een discipel van hom te wees, betekent dat daar regte, echte, blijvende transformatie in ons plaasvind. Het gaan nie net daaroor om 'n klomp kennis of 'n klomp inligting in te vind uit die Bybel nie. Dit gaan nie daaroor om net externe gedrag te verander nie. Nee, wanneer ons disippels van Jesus Christus is, dan vind daar ware metamorfose plaas, 'n diepgaande verandering. In hierdie reeks wil ons graag die shift maak, die skuif maak, sodat ons al hoe meer 'n kerk sal wees wat disippels maak, wat ten diepste verander word, wat dan ook ander disippels gaan maak, waarin daar transformatie of metamorfose plaasvind. Ons het in die vorige drie weke met jou gesels in die eerste week oor shifting of moving from culture to Christ. In die tweede week het ons gepraat oor from hard work to heart work. En in die laaste week, vorige week, het ons met jou gepraat oor moving from achieving to receiving. Vandaag wil ek met jou gesels oor hierdie onderwerp, om 'n skuif te maak van one to one another. Van waar ek net op my eie is, en net my eie ding doen, en net vir my eie lewe verantwoordelik is, na waar ek myself voeg by die liggaam van Christus, die kerk, die familie van die Here. Ek en jy moet die versoeking weerstaan om onsself net te wil herstel. Maar ons moet ons voeg by die liggaam van Christus, onderwerp aan community. Hier is 'n alledaagse voorbeeld. Het jy ooit probeer om 'n wond agter op jou rug te verbind? Iets wat hier agter is en jy probeer om daardie wond salf te gee, probeer gaas oor het sit, jy probeer het toeplak, maar jy moet so nie speel werk en jy kan nie eintlik met al twee hande werk en dit is eintlik 'n skewe werk wat jy doen. Nee, jy het iemand nodig wat van agter kan kom, wat jou kan sien, wat perspektief op die wond het, wat al twee hande kan gebruik en wat die wond van jou kan versorg. Ek dink is 'n baie grafies en 'n goeie voorbeeld van dit wat die kerk is, dat ek en jy nie gemaak is om op ons eie reg te kom nie, maar om deel te wees van 'n liggaam, van die liggaam van Christus. Jy sien, kerk was nog altyd God se plan A, dat ek en jy deel is van 'n gemeenskap van gelowiges, 'n liggaam van Christus. Die band Coldplay sing hierdie lied Fix Me. En die versoeking vir ons as mense is om te sê dat ek myself wil regmaak. Ons gebruik in hierdie reeks die heeltyd die prentjie van iemand wat met 'n beitelwerk, 'n beeldhouer wat besig is met 'n pragtige kunswerk en wat met hierdie beitel besig is om alles weg te kap wat nie deel is van die beeld wat hy in sy kop en sy verbeelding het, dit wat hy wil maak nie. En so sien ons dat een van die beitels wat die Here gebruik in die lewe van 'n disipel, een van hierdie beitels wat hy gebruik om transformatie, om metamorfose in ons lewens teweeg te bring, is juis die kerk, die liggaam van Christus. Dis wonderlik om te weet vandag, en ek wil jou daaraan herinner, as jy miskien al vergeet het, dat die Here 'n wonderlike plan vir en met jou lewe het. Jeremia 29 vers 11 sê die volgende, Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teenspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. En dis juist deel van hierdie verwagting, hierdie toekoms, wat die Here vir jou wil bring, deur die, noem dit dan die beitel van die kerk. As verskillende goed waartoe ons geroep word, binne die liggaam van Christus. Verskillende goed wat kan plaasvind, alleenlik wanneer ek deel is van die kerk. Ek wil net vir jou paar voorbeelde noem. Een daarvan is sondebelydenis en voorbidding, sodat ons gesond kan word. Ons lees in Jakobus 5 vers 16, Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. En nog 'n manier hoe hierdie beitel aangewend word, is dat ons mekaar kan aanspoor, kan vermaan. In Hebreërs 3 vers 13 staan, Maar solank daar nog 'n vandag is, moet julle mekaar elke dag aanspoor, sodat niemand van julle deur die misleiding van die sonde verhard word nie. In Hebreërs 10 vers 24 lees ons, Laat ons dan ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Hierdie beitel van die kerk word ook gebruik om versterking in ons lewens te bring. Ons lees in 1 Tessalonisense 5 vers 11, Praat mekaar moed in en versterk mekaar.
As ons die Bybel lees, as ons hierdie verse lees, dan is het ondenkbaar, dis onmoontlik, dat ek en jy gelowige kan wees, maar nie deel van die kerkfamilie, wat die Here vir ons gegee het nie. Jy sien, sodra ek en jy tot bekering kom, sodra die Here daardie werk in ons harte doen, waar hy ons tot bekering, tot verlossing lei, dan word Bybels gesproke, die kerk ons tuiste. Dis die plek waarvan ons deel word. Dis ook die plek waarin ons ander wil innooi, sodat daar in hulle lewens ook verandering kan plaasvind. Lees die boek Handelinge, en jy sien dat die plaaslike gemeente, die kerk, ontwerp is en vir ons gegee is as 'n Heilige Gees bekragtigde liggaam, waarbinne daar transformasie, metamorfose plaasvind. Die kerk is die Here se agent vir verandering. Nie net op individuele vlak nie, maar op liggaam vlak, op kerk vlak, maar ook wat die hele wêreld betref. Ek is heeltemal daarvan oortuig dat die kerk in wese onvervangbaar en onskeibaar deel moet wees van die lewe van elke gelowige. Jy sien, God se plan deur die kerk het deur die eeue nog nie verander nie. So as ons dink aan die kerk, ons kan die Engelse woord gebruik en sê dis 'n community. Hierdie kerk, hierdie agent van verandering, hierdie buitel wat die Here in ons lewens wil gebruik, het heelwat eienskappe en ek wil vandag sommer met jou gesels oor 'n paar van hierdie eienskappe van hierdie community van die Here, 'n community van transformasie. Ek dink 'n eerste baie belangrike eienskap is dat die kerk 'n genesende en 'n gesonde community is. Greg Laurie het die volgende gesê: "I've heard people say Christianity is just a crutch for weak people. Not so. Christianity isn't a crutch. Christianity is a whole hospital. I'm not ashamed to admit I lean on God every day of my life. The harder I lean, the better I do in life." Nou natuurlik is die groot geneesheer God self. Dis Jesus Christus wat deur die krag van die Heilige Gees in ons lewens inkom en genesing bewerkstellig, maar die kerk, die liggaam van Christus, is juist die plek wat ten minste aan die begin vir ons soos 'n hospitaal is. Dis 'n plek waarheen ons kom, en ons kom met ons sonde, ons stikkend, ons gebrokenheid, en ons kom nie net daar sit en onsself bejammer nie, nee, ons word genees, totdat ons by 'n plek van gesondheid kom. Mense het juist die kerk nodig, want dit is 'n plek waar jy ingesluit word, en waar jy kan begin gesond word. Die kerk is veronderstel om 'n kom net soos jy is community te wees, waar mense liefgehê en ingesluit voel. Oor die jare het ek soveel keer gesien hoe daar byvoorbeeld mense met huweliksprobleme by die kerk sou aankom. En sou sê, hoorie, ons huwelik val uit mekaar, ons lewens val uit mekaar, ons wil mekaar verskeur of ons wil eenvoudig net skei. En hoe dat mense deel word van hierdie genesende gemeenskap, hierdie community, hoe ons hulle inskakel by 'n program waar hulle kan gesels met iemand, hoe hulle deel word van 'n community groep. Daar's nie kits oplossings nie. Niemand kom by die kerk aan en ons sê wel, hier is vir jou 'n pilletjie, hier is vir jou iets en jy kan sommer dadelik net verligting ervaar nie. Nee, dis 'n proses, maar die proses begin daarby dat mense beleef dat dit 'n genesende gemeenskap is, sodat die kerk sy rol kan vervul. Maar die kerk is nie net 'n genesende gemeenskap nie, dis ook 'n gesonde gemeenskap. Jy sien, die kerk is nie net 'n plek waar ons wonde verbind word nie, maar dis eintlik 'n plek waar ek en jy as gesonde mense ook ander bedien. Dis 'n baie ongesonde ding en 'n baie verkeerde ding as ons verwagting slegs is dat die kerk, die pastoor, die community groep, die bedieninge van die kerk my die heeltyd net moet verbind en my die heeltyd net moet bedien sonder dat ek enige iets doen. Jy sien, ek en jy moet die ontdekking maak dat wanneer ek ander dien en bedien en wanneer ek 'n bydrae maak, daar veel meer transformasie, verandering, metamorfose in my lewe plaasvind as wanneer ek net kom as 'n verbruiker en sê, jy moet my net bedien, jy moet net my probleme vir my oplos. Sien, ek en jy is geroep om te groei en te gaan. So ons groei saam binne die kerk, ons vind selfs genesing in die kerk, maar dan word ons geroep om ook vanuit hierdie gesonde plek, of hierdie plek waar ons gesonder word, ook uit te reik na ons buurman, ons straat, ons woonbuurt, ons stad en die wêreld. En daarom wil ek jou aanmoedig om elke geleentheid aan te gryp, nie net om genesing te kan ervaar nie, maar ook om genesing uit te deel aan 'n gebroke, stikkende en siek wêreld. Miskien sou ons kon sê nog 'n eienskap van die
van hierdie community van transformatie, die kerk, is dat het een community van liefde is. Ons lees in Johannes 13, dat Jesus die volgende sê van vers 34 af, hy sê, ek gee julle een nieuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal allemaal weet dat julle disciples van my is. Hoeveel keer het ons nie al gesien in die kerk op Sondag, wanneer mense deur die deure stap, of miskien by 'n community groep in die week waar mense saam in huise kom, hoe dat mense daar aankom en eenvoudig net onvoorwaardelike liefde ervaar, hoe dat daar aanvaarding oor hulle uitgestort word, hoe dat mense wat swaar kry, lief gehê word. Dis toch een van die sentrale rolle van die kerk, dat uitgeworpen is, gemarginaliseerd is, een tuiste in die kerk vind. En die Here het dit so beplan. In Psalm 68 staan in vers 6, een vader vir weeskinders en een beskermer van die reg van wedewees is God in sy heilige woning. God laat eensames in een huisgesin woon. Jy sien hierdie community van liefde, waartoe Jesus ons geroep het, is veel meer as om net die wang te draai. Het is veel meer as om net iemand anders te vergewe of om iemand te seën in plaas van om hulle te vloek. Nee, Jesus vra ons om die onmoontlike te doen. En hy het die voorbeeld gestel. Hy vra ons om mense lief te hê until they get it. Totdat hulle dit regtig besef. Jesus het mense lief gehad op so 'n wyse dat hulle nie anders kon as om te ervaar dat hy hulle onvoorwaardelik lief het nie. Hy het 'n nuwe standaard kom stel. Hy het 'n nuwe gebod vir ons kom gee. En dis natuurlik alleenlik moontlik deur die werking van die Gees in ons lewe. Jesus gee ons die opdrag om ander lief te hê totdat mure van vooroordeel verkrummel. Hy roep ons om mense lief te hê tot die mate dat vestings van klassisme in mekaar tuimel en noem dit maar firewalls van kulturele meerderwaardigheid en etniese snobisme wat eintlik maar rasisme is, val. Jy sien die revolusie waarby Jesus sy disippels betrek is nie 'n oorlog wat ons met die vuiste veg nie. Nee, dis 'n oorlog wat ons met liefde beveg. En dit vra 'n lewe van selfopoffering. Jesus sê hierdie woorde wat ek nou gelees het uit Johannes en hy sê dit terwyl hy saam met sy vriende is. Die manne wat saam met hom 'n baie noue pad gestap het en hulle sit aan tafel in die bovertrek en hy sê vir hulle, julle moet mekaar lief hê. Al hierdie manne, maar veral 'n handvol van hulle het Jesus se liefde tasbaar beleef. Dink maar aan Matteus, 'n gehate tollenaar. En Jesus trek hom in sy binnekring in en hy bewys liefde aan hom en hy gaan by hom aan huis. Jesus het meer gedoen as wat billik sou wees van enige leermeester met betrekking tot ongelowige Thomas, wat altyd maar skepties was en wat nie eens by was toe Jesus verskyn het aan sy disippels na sy opstanding nie. Dink aan Petrus. Jesus herbevestig hom in sy roeping. Petrus is seker een van die mees wispelturige en flamboyante figure van die disippels. Hy het sy groot hoogtepunte gehad, soos toe hy verklaar het dat Jesus die seun van God is. Maar aan die ander kant het hy ook skokkende laagtepunte gehad, soos toe hy Jesus verloon het. Maar Jesus kom en hy bewys onvoorwaardelike liefde, herstellende, helende liefde aan Petrus en hy trek hom weer in sy binnekring in en hy herbevestig sy roeping. Jy sien, Jesus lê hierdie reël neer vir sy disippels toe en ook vir ons, sodat ons in sy voetspore kan volg. Ek dink ons kan ook sê dat die kerk, die liggaam van Christus, hierdie transformerende community, dat dit ook 'n community van genade is. Die lens waardeur ek en jy na elke persoon moet kyk, is die lens van die evangelie, van die Bybel. Ons lees in Romeine 5 van vers 6 af, toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir goddeloses gesterwe. 'N mens gee toch nie sommer jou lewe prys nie, selfs nie eers vir 'n regverdige nie. Ja, toch, vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Ellen Platt sê hierdie mooi ding, hy sê, wanneer ons kyk na ander mense, dan moet ons 'n 10 bo hulle kop plaas. Ons moet sê, hulle is so waardevol vir ons, ons wil soveel genade aan hulle bewys, dat ek hom 10 uit 10 wil gee, en hoe ek aan hom dink. Genade of grace
is eenvoudig net om mensen te behandelen soos wat hulle glad nie verdien nie. Dit beteken om voorbij die fouten te kijken, zodat ons ander kan aanspoor en ondersteun. En dit is maar alleenlik moeilijk, wanneer ek en jy onszelf by die krachtbron God self inskakel, zodat hij die mildelijke genade oor ons levens kan uitstort en ons dit aan ander kan bewys. Net in geval jij dit niet geweet het nie, die Heere behandel jou ook baie beter als wat jij enigszins zelf zou verdienen. Je ziet dat die prachtige ding gebeur in die kerk, wanneer ek en jij daarna streef om een omgeving van genade te kweek. Iets gebeur in mensense levens en hulle harte. Hulle ondervind een vrymoedigheid. Hulle ondervind dat hulle onvoorwaardelik liefgehê is deur die gemeente. Om genade te bewys beteken nie dat ek en jy foute miskyk nie. Dit beteken nie dat ons sê, ach, jy kan maar sondag dis doodreg nie. Nee, genade beteken juist dat ek en jy met liefde nader aan ander kom. Dat ons bereid is om die moeilike goed aan te spreek. Dat ons bereid is om toch maar die wonde oop te maak en te kyk wat daar aangaan. Maar ons kom met ontferming, met deernis, met genade na mense toe. Die kerk is toch sekerlik laastens een nederige community. Het is een plek waar daar nederigheid beleef word en uitgeleef word. Iemand het gesê, humility isn't thinking less about yourself. It is thinking about yourself less. Nederigheid was toch sekerlik een van Jesus sy mees uitstaande kenmerke en daar sonder sou hy toch definitief nie sy lewe neergeleid vir die mensdom nie. Sou hy sekerlik nie vir die Vader gesê het, Here, ek wil nie na hierdie kruis dood toe gaan nie, maar laat u wil geskied, nie myne nie. Kan het wees dat die rede vir so baie van my en jou probleme, ons bekommernisse en ons frustraties juist die feit is dat ons so dikwels nie nederig is nie. Dat ons so dikwels nie transformatie, nie metamorfose beleef nie, omdat ons nie nederig is nie. Hoor gou of jy met my saamstem oor die volgende. Sonder nederigheid is daar geen onderdanigheid nie. Sonder onderdanigheid kan vertroue in verhoudings nie bestaan nie. Sonder vertroue in verhoudings stel ons nie oop vir ander nie. Sonder oopheid teenoor ander kan ons nie beïnvloed word nie. En sonder invloed sal ons nie verander nie. Ek wil jou hier aan die einde vra. Wat is jou story? Wat is die story van jou lewe soos jy dink aan kerk, soos jy dink aan die liggaam van Christus? Soos jy ook daar waar jy aanlyn is, dink daaraan dat het belangrik is om te behoort aan een gemeenskap van gelowiges. In Psalm 107, en ek wil jou aanmoedig om het te gaan lees, lees ons hierdie kleurvolle prentjie wat vir ons geskets word in die vorm van mense wat in sekere lewensomstandighede is, en hoe dat hulle besef hulle is in die moeilikheid, party van hulle dobber op die see rond, ander is aan kettings vas in 'n tronk, ander bevind hulle in 'n woestyn iewers, en hoe dat elkeen van hulle het sy deur hulle eie toedoen of deur omstandighede na God begin uitroep en hy hulle red. Waar is jy vandag? Roep jy dalk na die Here uit? Ek wil jou aanmoedig om dit te doen. Ek wil jou aanmoedig om waar jy is, op jou knie te gaan of te sit of te lê of te staan waar jy is en die Here aan te roep. En om dit dagliks te doen, om te begin by daardie plek waar jy in jou tyd met die Here na hom uitroep vir genesing, vir genade, vir liefde, vir nederigheid. Maar dan wil ek jou ook aanmoedig om jouself te voeg by die liggaam van Christus. To move from one to one another. Om alles in jou vermoë te doen, om jouself nie te isoleer en een kant te wees nie, maar om die waarde in te sien daarvan, om deel te wees van kerk. Want slechts dan sal jy die ware metamorfose, die transformatie, die verandering beleef, wat die Here vir jou beplan het. Ek vertrou dat hierdie preekreeks jou in soveel opsigte in staat gestel het, om 'n disciple shift te maak, van waar jy was, na waar die Here jou wil hê. Ek wil graag vir jou bid, kom ons bid saam. Dankie Jesus, dat U die groot agent van verandering is. En vandag, soos wat ons dink ook oor hierdie onderwerp, dat het so belangrik is, dat ek myself nie isoleer in een kant hou nie, maar dat ek myself deel maak van kerk, dat ek myself my hart voor U uitstort. Here, wil ek bid vir elke persoon, daar waar hulle bevind,
Dankie dat U ons ontmoet op die plek van ons behoefte, van ons crisis, van ons verwachting. En ik bid voor elkeen wat hierna kyk vandaag. En ik bid, Here, dat hulle so groot stuk genade en liefde en nederigheid, so groot stuk ontferming, so groot stuk genesing sal beleef van U. En dan wil ik bid, Here, dat U ons deur die Heilige Gees in staat sal stel om onszelf, indien ons wel geïsoleerd leef, te beweeg van een plek van one to one another. Ons loof U daarvoor, in Jesus' naam. Amen.